Vandag gaan Benny en Trixie ons saamneem op 'n wonderlike reis in die Bybel. Na Daniël 6, na die tyd van Daniël en die leeukuil. Julle twee, is julle reg? Ek is so reg. Ek het my leeubaksnorre opgesit vir die avontuur. Het jy 'n plan vir as daar regtig leeu's is? Ek sien dis vir rare verrassings nie. Daar was 'n man met die naam Daniël. Hy het elke dag vir God gebid. Maar party mense was jaloers op hom. Dit is nie reg nie. As jy glo, moet jy bid. Dis tussen jou en God. Maar hoekom sal iemand in 'n leeukuil gegooi word net omdat hy bid? Dis baie onvriendelik. Die koning het 'n wet gemaak. Niemand mag tot enige ander god bid nie. Daniël het nog steeds gebid en toe beland hy in 'n koue, donker leeukuil. Ek sou 'n flitslig gevat het en koekies. Want as jy bang is, moet jy snack. Ek sou my pantoffels vergeet het. Dis 'n ramp. En ek skree vir spinnekoppe. Wat van 'n leeu? Maar weet julle wat? Die leeu het hom nie seer gemaak nie. God het hom beskerm. Die volgende dag het die koning hom gesien, gesond en veilig. God is amazing. Hy het Daniël veilig gehou soos 'n superheld. Nou wil ek ook so dapper wees soos Daniël. Volgende keer bid ek sommer in 'n leeuwagpose. So maatjies, onthou, al voel jy bang of alleen, God is altyd by jou, net soos hy by Daniël was. Ons het vandag gesien hoe Daniël dapper was, selfs toe dinge moeilik geraak het. Benny en Trixie het ons gewys. God kyk altyd na sy kinders. Julle kan ook dapper wees, al is julle bang. God is saam met jou. Maak toe jou oogies. Liewe Jesus, dankie dat U altyd by ons is, selfs wanneer ons bang of alleen voel. Help ons om dapper te wees soos Daniël en om U te vertrou met ons hele hart. Beskerm ons soos U hom beskerm het en help ons om te onthou U is altyd lief vir ons. Amen. Amen. Totsiens, maatjies. Moenie vergeet om te bid en te glimlag nie. En eet jou groente of deel dit met 'n leeu as jy dapper genoeg is. Tot volgende keer, maatjies. Bly dapper, bly lief vir Jesus en bly nuuskierig.